Ik heb ballet gedaan op school, een baie ernstig ballet gedaan tot en met mijn 17e jaar. En toen ik opgehou dans, maar mijn sterkpunt in dans was altijd die dans wat een story vertel, waar een mens moest speel. En toen ik net gehoor dat ze dramacursus, en toen besluit ik gaan een dramacursus doen. En ja, en van toe af toe is ik nou maar daar. Ik heb een geweldige liefde voor de natuur. Ik heb een geweldige liefde over om buiten te wees. Wat uiteindelijk vreemd maakt, want de actrice zijn leven is gewoonlijk binnen, of in een atelier of in een theater. Maar ik denk dat het deel van hoe ik mijn leven balanceer. Ik is mal daarover om in die bos in te gaan. Ik is mal daarover om te zeilen. Ik heb voor baie jaren, elke zomer, Europese zomer, gaan zeilen. En dan ver en lang gezeild. Het is een geweldige uitdaging, fysisch, maar ook emotioneel. Je weet, zulke dingen hou mense vir my levendig, hou my aan die gang. Ek wil nie net in die kunste vastgevang wees nie. Maar ek dink as ek mense terugdink, dan is daar dinge wat jy gedoen het in jou jeug, wat jy daar vreselijk voortvarend was. Wat je misschien in voortvarendheid iets gedoen het wat mense dalk seer gemaak het of ontstel het. En dit zou ik wel regstel as ek kon. Dit was een lekker pad, een goeie pad. Maar het is ook een moeilijke pad, het is een pad wat jou kan breek. Ek denk een mens moet sterk wees. Begin bij regisseurs. Iemand soos Frans was zwart. Was my ongelooflik baie betekend in die begin van my loopbaan. Frans de Zwart het bijvoorbeeld vir my gesê dat ek my stemtoon heeltemal moet laat sak en ek het my doodgewerk aan. Ek moes met my tone binnen toe loop, want ek was een balletdanseres en ek het soos 'n eend geloop. Baie spesifieke goed, en toe later jare ook, toe ek weg is by die universiteit en onder hom, toe hy artistieke directeur by Truk was. Ek weet al die stemtechnieke, die speltechnieke, die goed wat jy by Frans wat geleer het. Wat jy miskien in die begin nie helemaal jou eie gemaakt het nie. Maar door die jare het jy dan daar die basis gehad waarop jy kon bou en waarop jy dit dan door die proces jou eie kon maak, as dit sin maak. Sandra was saam op school en op universiteit en sy was natuurlijk altyd prachtig en ek het haar so benei, want sy kon so mooi dans en sy was 'n dagskoolier en ek was in die koshuis. Toe ons nou saam drama studeer, was interessant, want haar focus was meer op beweging. François Swart, sy was François Swart se protégé en ek was Tryda Lou se protégé. En so die focus was heeltemal van die begin af verskillend. Ek het baie respek vir haar. Ek dink sy is 'n baie veelsidige actrice en is interessant dat sy regie doen. Ons is dieselfde ouderdom, ons is ook in September gebore en Wilna ook. In die stadium het Wilna en ek en Sandra saam gespeel. Ons is al drie Virgos. Ja, met Sandy het ek een baie, baie besondere verhouding oor die jare heen op die verhoog. Sy is een rare talent en dit is die interaksie met Sandra op die verhoog is magies. Ook mense soos Anna Netlingpoel wat 'n geweldige indruk gelaat het. Ek denk dat dit is my baie jare gevat en eerst nadat ek ouder is besef ek wat Tante Anna se invloed eintlik was op universiteit. Misschien omdat ek so anders
grote actrice was als zij. Je weet, hij was nogal een redelijke groot, dramatische actrice geweest. Maar als ik luister nou naar sonette en goed, ik meen, niemand kan het beter voordragen. Shakespeare's sonette wat zij vertaald het. En een keer het Jan Skutte van mij uit Skotland een kaartje gebring. There's no reason for it, it's just our policy. Maar ik het gedink, so was op die Volkstheater. There's no reason for it, maar het was ons policy om die werk van Afrikaanse schrijvers op te voeren. Hoe kon hulle leer wat hulle moet doen as hulle nie kon op die verhoog sien technisch wat hulle foute was en waar hulle kon verbeter en hoe hulle gebruik van daardie area, daai oppervlakte wat die verhoogers moes maak nie? Dit was hierdie formidable vrou. Ek was dood bang vir haar, moet jy eerlik vir haar sê. Maar sy was ook baie een lesing deur Annette en Paul was 'n theaterbelewenis. Dit was nie 'n lesing nie. Want Annette en Paul het die gedigte voorgedra met passie en met gebare en met trane en jy weet, dit was ongelooflik om soiets te belewe. Dit was nooit 'n droë lesing nie. Iemand soos Lucille Gilwold, wat so in detail gewerk het, wat vir my so baie geleer het, was 'n ongelooflike mens. Dit is asof sy verteer was deur haar passie vir theater. Ek het nog nooit soiets in my lewe gesien behalwe by Ethel Fugard nie. Sy sê jou 2 uur in die nacht, as ons aan die produksie werk, en bel sy my 2 uur in die nacht, dan loop sy in die tuin rond, en sê sy, sy het nou net hierdie idee gehad, en sy het nou net dit gelees, en sy lees my voor, en sê van, sy is 2 uur in die ochend, asseblief, ek moet net nou opstaan. Maar dit is hoe sy was, en sy het, dikwels as sy regie doen, dat sy reg voor jou, maar teen jou kom sit hier so, en dan sit sy so, en dan, asof sy so met jou werk, as sy so goed uit jou uittrek, jy weet, jou darms uittrek, en jou gedagtes uittrek, en jou emoties uittrek, uit jou. Dit was ongelooflik altyd om saam met Lucille te werk. En dan mense soos Bani Simon, wat weer jou horizon op 'n ander manier verskriklik verbreed het, wat werklik met jou op die een manier gewerk het, wat jy alles moest gaan ondervind, wat jy in die straten moest uitgaan, en mal mense speel, en interactief wees met mense op die straat, dinge wat letterlik jou emosionele kapasiteit, denk ek, rek en verbreed. En ek het baie van Bani se produksies gesien, dit was so vernuwend op daai stadium, dit was heeltemal anders, dit was alternatiewe theater, dit was werklik theater wat op 'n ander manier aangebied is, as wat ons aan gewoond was, daar was niks traditioneel daaromtrent nie. En toe hy my bel en vra of ek asseblief in die CMU sal speel, maar in Engels by die Mark Theater, onmiddellik vir terug gevra of hulle my sal laat gaan daarvoor. En dit was my ongelooflike ervaring. Ek het Masha gespeel. En die dinge wat Bani my laat doen het, en hoe die manier waarop hy met jou gewerk het, was dat ek gevoel het vir baie jare dit my beste stuk werk was wat ek ooit gedoen het. Omdat hy het jou werklik na die kern van 'n karakter laat gaan. En hy het ook gesorg dat die karakter nie is soos die karakter op die blad nie. Jy het heeltemal 'n ander pad gestap om na die karakter te vind. En dit was vir my ongelooflik saam met Bani. En daarna het ek ook dan Marat Saad vir die opening van die Markteater, vir die Groot Theater gedoen, waar ek Charlotte Corday gespeel het. Daar het Bani ons in die strate uitgestuur, terwyl daar revolusies by die bushaltes was, jy weet. En ons moes dus die mense deurloop en ek moes in 'n slaapwandelende toestand. En jy gaan so diep in 'n rol in dat jy eintlik baie keer skrik, jy weet het. Dat het eindig in 'n groot emosionele skok baie keer. Alhoewel ons baie wyd opgelei is en ons ook agter die verhoog gewerk het, ons het baie praktiese werk gedoen, kan dit jou nie voorberei vir werklike professionele theater nie. Dit is 'n groot gaping, dit is 'n groot brug wat jy moet kruis. En dit vat baie jare. Dit is nie onmiddellik nie, jy spring nie net sommer so van die een na die ander nie. Dit vat jare. Om akteur te wees, om werklik jou kunst te kan beoefen, dink ek moet 'n mens ook 'n omgewing hê waarin dit kan gebeur. En daardie omgewing behoort 'n koesterende een te wees. Hierdie theater, die Baxter Theater, het natuurlik 'n baie groot rol in my lewe gespeel. Ek is op 'n stadium weg uit destyds Transvaal en toe afgekom na die Baxter Theater toe, waar ons 'n hele openingsseisoen gedoen. Ons was die eerste geselskap wat
wat hulle genoem het een resident company, binnen die Baxter was. En hier het ons onder leiding van Ken Leach 3 stukken gedoen. So ons was 6 maanden aan die gang. Hier ons het Absurd Person Singular gedoen, onder andere. En ons het Cherry Orchard gedoen, die Chekhov. En daarna het ek natuurlijk ook hier so Miss Judy gedoen, waarvoor ek of beroemd of berug voor geword het. Maar natuurlijk die feit dat Manny Manum, wat vroeger by Truk was, deesdaan nou die bestuurder hier is, is vir my een groot en wonderlike skakel. Hallo, yes, I know, but you know, what can I say? It's all your fault. You made me that first contact. Was het jou eerste, toe jy begin het? Ja, die laaste van die takhare, onthou jy nog? Ja, ja. Sjouske, hier staan ek nog steeds in jou theater. Jy lyk goed, was jy met vakantie? Sy was in al die producties by Pretoria Universiteit. En ons het natuurlijk, ja. Frans en ek het gaan talent soek, jy weet. En ons gesê, die blondiekie, ons gaan haar kry. En toe het jy hulle maar gekry vir baie jare. Sy was deel van die Afrikaanse ensemble geselskap. En dit was van ons landse beste acteurs. Peter. Ek daar aangekom het was James Norwell en Anna Kloete, Anna Netlenpoel was selfs in die eerste ding wat ek opgewerk het, was een Griekse Elektra. Frans het Orestes gespeel. Ja. Manny, hierdie, this will bring you, take you back in time. Kijk daar so, ne? Sine in die salut. Hoe jonk was ons nie. Maar hoe fantastisch was julle nie. En dit was die begin van een hele ding in Afrikaanse toneel. Ja. Dit was P.G. Du Plessis se goue periode, kan jy mens maar ja. Sê. Sandra Prinsloo, jy weet, sy kan koninginne speel, sy kan slette speel. Dit is wonderlik. Weet jy, en ek onthou toe ons in die Alexander Theater gespeel het, toe die Hells Angels kom kyk. Ja. Want dan jy dit. So ek dink dit het een hele ander gehoor gebring na die theater. En Sine het moes twee seisoene van 6 weke in die Alexander Theater gespeeld. Vol. Nacht van 9 uur ook. Ja. Een tawe actrice daar hoor. Boy, ek sou nie naaste my kon doen wat ek wou doen in Siener of in sommige van die films wat ons gedoen het, as sy nie daar was nie, want sy het soveel guts. Sy het houwe gekry en klappe en skoppe en blauwkolle opgedoen, maar nooit een keer geklaar. The gods must be crazy. Behalve dat sy prachtig is natuurlijk. En ek het daar net hier die camera bekyk en nie kon glo dat die mens so mooi kan wees. En sy het hier die absolute meest fantastische wangbene en hier die mond. En as cameraman praat ek en sekerlik in my opinie die vrou wat die mooiste fotografeer het ek nog met die meest perfecte beenstruktuur het ek nog ooit gefotografeer het. Sy is net een superster. Ons was allemaal verlief op haar. Tot vandag toe kan ek nie objectieve opinie gee nie. Maar sy het my van die mooiste en uiteenlopendste rolle het sy gedoen. En Sandra het een ding. Sandra het die teenwoordigheid op een verhoog wat jy nooit kan ontken nie. Maar hierdie is nou nog een ding wat jy by betrokken was. Die groot Miss Julie. Miss Julie, ja. Stenberg. En dit het toe Martheater toe gekom. En ons het nie verwacht daar gaan daar reaksie wees nie. Dat was een gewone openingsaand met al die mense in pakke en so aan wat ingekom het. En die saal was tamelijk vol. En toe die groot soen toneel gebeur. Dis reg. Toe staan hulle op ja. So 100 en 150. Ja, en maats uit. Die deur uit. Met ander wat daar wou bly, wat sê, loop, gaan weg. Wat lekker was ook, hulle het hulle so uitgesluit klep moest. Ja. Maar ek moet sal nooit vergeet nie, een aand toe ook afgaan, sy is moest omtrent, Julie is moest nooit af van die verhoog af nie. En ek ja, een klein rukkie wat ek af is, en ek sien, hier so kry Bobby Heeny, die regisseur, onder die tafel met 'n flits. Ek sê vir hom, wat maak jy, Bobby? Hy sê vir my, ach nee, niks. Just carry on, it doesn't matter. Ek sê vir hom, wat maak jy? Hy sê, ek soek 'n bom. Maar okay, dankie. Ja, dit was kyk, dit was nie een makkelike tyd nie, want ons het, daar was so nou en dan was daar oproepen, en daar was mense wat gesê, daar is een bom en so. Maar ons het een baie goeie sekuriteitsstelsel gehad. Ja. In die theater, so ons weet precies wie ingegaan het en wie uitgekom het. En die aand het ek vir al die mense wat voorgewerk het gevra,
is enig iemand uit. O ja. Nadat ons die oproep gekry het, gesê hulle nie, niemand is uit nie. Toe vat ons die kans, en ek dink nie, ek sal dit ooit weer vat nie. Ons gesê, nee, ons gaan speel. Dit was voor die tyd van Suicide Bombers. Ja. Ek gesê, nee, ons sal speel, en ons sal klaar speel, want theater, jy weet, ons het alles gedoen. Doen. Maar na die tyd was ek baie verligte. Maar julle was baie goed, want elke aand het was daar politiehonde wat saam met my gestap het in my kar geruik het om te sien wat daar nie dalk iets is. Dit was ook deels omdat Sander Prinsloo was. Ek het die polisie gebel en ek gesê, ons is Sander Prinsloo. Ja, en wat wil jy, en hulle sou enig iets doen om Sandra te beskerm. So dit was 'n baie maklike oproep en hulle het baie mooi gehelp eintlik. One of the great actresses of the South African stage. We're blessed that she's been with us for all this time and she still is today. We worked with her this year in Dart. She still is today one of the great actors of this country. Het maak me eindelijk nostalgisch as ek denk hoe televisie in die begin was. Hoe lekker die werk was. En as ek kyk na nou, en ek kyk na die vervlakking wat intree, dan maak het me eindelijk hartseer. Jy weet, en die argument is altyd, oor dit is wat die mense wil hê. Maar my argument is, as jy vir mense kitskoos gaan gee, dan gaan hulle kitskoos eet. Maar as jy vir hulle leer wat gesonde kos is, of goeie kos is, dan gaan hulle beter eet. Ek voel ook, jy weet, dat die uitsaaiers het, een dieper verantwoordelikheid is om net te vermaak. Ek denk werkelijk waar dat televisie is so'n machtige medium om op te voed en kan die kunste so ondersteun. Ek sê nie, jy moet net een ding doen nie. Dit is glad nie wat ek sê nie, maar ek denk mense soek toch een bietjie kos vir die siel en kos vir die kop. Vroeë jare van televisie was natuurlijk vir my wonderlike jare gewees, want ons het baie meer werk gedoen wat vleis omgehad het. Dinge soos Bart Nel, hier saam met Johnny Malherbe. En hier so sien ek ook iets uit my eerste, van een van my eerste vlieks, een lichte vliek. Maar dit is my eerste keer wat ek onder Mani van Rensburg gespeel het. En daarna het ek klomp goed gedoen. Hierdie ene is nou uit Bankrower uit, toe ek baie jong was. En om saam met Mani te werk was werkelijk een wonderlijke proces, omdat Mani het nie vir jou net gelos met die tekst nie. Hy het ook verwacht dat jy in die aande sal terugkom en kyk na die tonele van die volgende dag saam met hom. Herskryf aan goed wat nie werk nie. As jy gesê het, Mani, dit leen nie lekker in my mond nie. Wat van dit, wat van dat. Aan mekaar herskryf aan die goed, geslyp aan die tonele. Dit was een heerlijke proces. En ek onthou, Mani het altyd oor die tyd gegaan en sê, skiet ons een budget of skiet ons een fliek? Gods Must Be Crazy was een vreemde ervaring en ondervinding, maar ook een wonderlike ene. Want Jamie het vir ons oorspronkelijk vir 6 weke een contract aangebied en natuurlijk het ons eerst 18 maanden later klaargemaak. So die crew het ook so stuk verdwijn. Op jou einde het ek met my eie grimering, my eie haarig doen, want die ding het aangegaan en Jamie het hom net nie gesteer aan geld of aan tyd nie. Hy het hom net gesteer aan kwaliteit. As hy nie die skoot het nie, dan skiet hy vir 'n week lang een toneel, tot hy die regte skoot het. Ek dink niemand het komedie verstaan soos Jamie nie. Ek dink niemand het onskuld verstaan soos Jamie nie. Jamie het werkelijk geweet hoe om daar die wonderlike balans te kry tussen onskuld en komedie. Hier is ek saam met Hans. Die Mannheim Sage, wat Koos Roets gedoen het, was vir my 'n ongelooflike ervaring geweest. Mannheim Sage het vir 10 maanden aangehou en ek dink ek het sieke omtrent elke dag van die 10 maanden gewerk. So dit was baie swaar en ek was die hele tyd in korsette gewees en dit is 'n bitter ongemaklike ding vir iemand wat nog nooit in 'n korset was nie. Sandra was vir my die ultimate professionele actrice. En ek het nog als 'n voorreg en bietjie beangst in Mannheim Sage gevoel om saam met haar te speel. Want ek was toe nog tot in die stadium geacht, nou maar net as a Matt in die Idol, wat gelukkig is om rolle te kry, meer ernstige rolle te kry. Maar dit was Sandra uiters professionele mens om saam te werk en sy in die mate leer mens maniere, vulle maniere. Hy sê sommer enigheid.
En dan 'n ander heerlike reeks was natuurlik Konings gewees. Hoekom kan ons nie meer sulke reekse maak nie? Ek meen, dink net aan Konings, dink aan Mannheim Saga, dink aan Verspeelde Lente, dink aan al die ongelooflike reeks. Ek kan nie vir my sê die mense wil net seepies kyk nie, hulle wil nie hierdie reekse sien nie. The Lady of My Court. Met Sandra Prinsloo voel jy dat jy dadelik wil uithardloop en iewers van haar 'n draak gaan vang en dit voor haar voete neer lê. Sy het 'n aanleiding in haar wat aanbidding inspireer, ja? Sy is 'n briljante aktrise wat sulke grasie en daarheid op die verhoog het. Maar so innerlike pragt en krag. Sy ek verstaan hoekom almal bene af was oor haar. Want ek is nog steeds. Ek wil altyd vas sê, majesteit, kan ek vir iets gaan haal? En sy kan bedonderd wees, hoor. Sandra is so gemaak en so gelaat staan, sy het nie ees en graces nie. Vir alles jy by haar bly, sal jy sien, haar voetjies van haar is so plat op die aarde. Sy is soveel drijfkrag en inspirasie, en sy pak so baie goed aan, en dan sien sy dit deur. En sy travel ongelooflik baie, die wêreld so goed gesien, en as jy vir Sandra hoor praat met ander mense, dink jy, hel, hoor waar was die vrou al oor is, hoor wat het sy al alles gedoen, en jy sal het nooit sê nie, omdat sy nie die mense is wat, sy wil nie, sy sal nooit goed op jou afforceer nie, maar sy is so interessante mens, dat jy jouself forceer om te luister na haar. Wat ek spesifiek van haar onthou is, dat ek haar elke aand moes optel, aan die einde, en uitdra, en ek het een aand al net verkeerd opgetel en my rug het so gemaak en ek het al uitgedra. Theodora! Raak my nie aan. Jou aanraking sal my bevlek. En die volgende oggend toe ek wakker word in my bed, toe kon ek nie opstaan nie. Ek moes uitrol uit die bed na die telefoon toe en iemand bel my te kom help. Ek het die vermoë gehad altyd om Sandra Prinsloo te laat huil. En sy het my nog nooit daarvoor vergewe nie. Sy was 'n baie fladderende jong aktrisetjie en soos ek sê, ek is baie stiptelik. As ek sê, ons ry 10:00 op 'n toer, dan ry ons 10:00. En Sandra het altyd daar aangekom met haar klein blou ostinkie 15 minute laat. En daar was nie selfoon in daai dae, so jy kon nie uitvind waar is hierdie babbelende aktrisekie nie, en eendag het ek haar reg kort gevat en sy het in trane uitgebars en ek weet wat dit doet met haar nie. Ek sê nou nog vir haar, as sy hierdie gesofistikeerde dame deesdae is, onthou ek het eens die vermoë gehad om jou te laat huil, ek het dit nog. Ja, ek meen, ons gaan aan. Ons doen nie te sleg nie, maar ek moet sê, ek dink die, vir my is daar minder keuses oor die werk wat ek graag sou wou doen. Die werk wat ek miskien werklik graag sou wou doen, is daar nie altyd geleentheid voor nie. Maar mens skep jou eie werk, nee, jy leer nou maar naderhand, dat mens skep jou eie werk, jy moet en jy moet aan die gang bly. Maar dit sou vir my seker die wonderste ding wees, om weer in 'n ensemble theatergeselskap te speel. Ek dink dit sal vir my hemels wees. Die media, mense, almal wil altyd weet, maar wie is jy nou eintlik? So asof dit die aktrise is nie jy nie en jy is nie die aktrise nie. Ek dink dit is geweldig moeilik om jouself te definieer. Ek dink dit is geweldig moeilik om jouself te plaas binne 'n konteks. Omdat 'n mens nie werklik objektief kan staan nie. En jy lees dinge oor jouself partykeer en dan dink jy, o ja, gits, nee, regtig is dit nou ek. Maar ek dink as ek moet definieer, die enigste manier hoe ek dit kan doen is dat ek was een keer op 'n seiljag. My eerste keer op 'n seiljag. In die Mediterrane See. En ek het vir 4 nagte nie geslaap nie. Ek het op die boeg gesit, maar dit was my so wonderlike ervaring. En na die sterre gekyk. En skielik het ek 'n geweldige besef gekry van presies hoe klein ek is. Maar terselfdertyd ook hoe ongelooflik groot mens is. Omdat jy
nie alleen is nie, omdat jy geconnecteerd is. Ek voel altyd dat daar miskien in elke rol wat ek gespeel het, lê daar 'n stuk van my. En daarom lê daar ook van elke rol 'n stuk in my. En dis miskien die naaste wat ek aan die waarheid kan kom. Liefde is een geweldige element. Het is heel waarschijnlijk de belangrijkste element in de hele. Want mensen praten zo makkelijk van liefde. Maar hoeveel van ons kent werkelijk liefde en daar een groter betekenis van die liefde?